1 2 3. Rustig. Welkom by nog 'n Storiebeer storie. Luister lekker saam. Hoeveel liefde? Hierdie is maar 'n eenvoudige ou storieetjie, maar tog so mooi. Ek dink julle sal daarvan hou. Ek weet julle pappa sal. 'n Sekere pappa, van wie ek weet, het probeer uitvind hoe baie sy seentjie Fransie hom liefhet. Fransie het gesê hope en hope en vreeslik baie. Net om hom te terg, het sy pappa gesê, dis nie genoeg nie. Toe het Fransie sy armpies op sy pappa se nek gesit en hom styf vasgehou. Nou behoort pappa tevrede te wees, het hy gesê. Later, toe pappa sit en lees en al klaar van die ou grappie vergeet het, roep Fransie hom. Pappa, kom hier. Ek wil pappa iets wys. Jammer, ek kan nie nou kom nie. Ek is besig. Ag pappa, kom gerus. Dis iets belangriks. Ek lees, het pappa goedig gebrom. Maar pappa moet kom, het Fransie aangehou. Ek wil pappa iets vra. Nou goed dan maar, het pappa gesê en sy boek met 'n sug neergesit. Wat wil jy hê? Toe sien hy eers wat Fransie op die vloer voor hom het. Haai, het hy gevra. Wat maak jy met my padkaart? Pliks van te antwoord, het Fransie self 'n vraag gevra. Is dit 'n kaart van Amerika? Ja, het pappa gesê. Dis eintlik 'n padkaart. Dit wys al die vernaamste paaie van die land. Ek het so gedink, antwoord Fransie. Wys my die pad waarlangs ons verlede jaar gery het, op daardie lang rit. Pappa het ongeduldig begin raak, want hy wou weer gaan lees. Daardie een, het hy gewys. Daardie groot rooi streep. Hoe lank is dit? O, omtrent 3200 kilometer. Miskien langer. En pappa, wat is al hierdie ander strepe? Die rooies en die swartes. Hulle is almal ander paaie. Waarheen gaan hulle? Sommer oral. En hoe lank is hulle? Fransie het vraend opgekyk en sy pappa het nie eintlik geweet wat om te antwoord nie. Niemand sal seker presies weet nie, was sy antwoord. Ek sou sê hulle is duisende en duisende en duisende kilometer lank. Miskien miljoene en miljoene kilometer. Ja, moontlik miljoene kilometer, het pappa moedeloos gesê. Nou ja, dis hoe baie ek pappa liefhet. Net so baie soos al daardie kilometers. Jou dierbare klein ding, het pappa uitgeroep, skoon van sy boek vergeet en Fransie in sy arms opgetel. So, dan het jy al die tyd aan 'n manier gesit en dink om my te laat weet hoe lief jy my het. En toe hy Fransie so teen hom vasdruk, het hy aan 'n Bybelteks gedink. Want so hoog as die hemel is bo die aarde, so geweldig is sy goedertierenheid oor die wat hom vrees. So ver as die ooste verwyder is van die weste, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons. Soos 'n vader hom ontferm oor sy kinders, so ontferm die Here hom oor die wat hom liefhet. Ja, het hy gesê, iemand anders probeer ook al lank om ons te vertel hoe lief hy ons het. Soos die ou liedjie sê, wyd, wyd is God se liefde, hoog soos die hemele bo, diep, diep soos die diepste see, vir elkeen wat glo. Fluit, fluit, my storie is uit.